En kan jy asseblief vir ons kykers vertel watse tipe akkommodasie het julle hierso? Ja, so ons het twee familiekamers en dan 10, ag, 8 double rooms. Van die kamers het twin beds en ja, so ons is child friendly. So daar is hier en daar 'n kamer wat 'n bad het. Dan kyk jy altyd as 'n familie het met kleintjies, dan kan hulle die kamer met die bad geniet. En soos die dekor in die kamers is dan ook die antiques, jou ou hangkas, spieelkas soos ouma se tyd. So as jy huis of by die gashuis inboek, voel dit soos jy gaan kuier vir ouma of vir familie. Dis nie soos 'n luxury guest house nie, dit is soos Well, jy even voel daai tuis. in Dit and is of itself, dit is luxe, want mens gaan terug in daai tyd en dit is my so spesiaal hoe julle die goed mooi bewaar het en mooi kyk daarna. En ek hou ook van die feit dat elke kamer het sy eie dekor. So mens voel nie jy is elke keer in dieselfde plek nie. So ek is seker van julle gaste, daar is seker die mense wat voel, okay, ek het voorheen in Keetmanshoop geslaap, ek wil vanaand in Karasburg slaap. Maar dan is daar die mense soos ek, ons is maar creatures of habit en as ek nou een keer in daai kamer gebly het, dan wil ek volgende keer asseblief weer daai kamer hê, want ek het so lekker in daai kamer geslaap. Dit het gevoel vir my soos 'n huis.